Wat het Starra vir jou hierdie jaar? Okay, hulle is nou direk in Suid-Afrika. Ek praat met Franco. Hy gaan my meer vertel. Wat het hulle check? As planter tot 'n skraper, as 'n tapkar agter. Nie net spuite nie. Kom ons kyk 'n bietjie. Franco, hoe lyk dit? Ja, lekker en jy ouma. Nee, doodstil, rustig. Sê my eerste ding, Starra, julle is nou direk in Suid-Afrika, né? Nee? Van Januarie af is ons direk in Suid-Afrika. Rede vir dit, ons kan ons hele reeks inbring. Ja. Ons het goed wat ons vir die boer kan gee van wat hy plant tot hy stroop. Want ek meen, dis nou 'n simpel ding soos hierdie padskraper, né? Nee? Dit is alles goed wat julle nie in die verlede wat ingekom het Suid-Afrika toe nie. Nee, definitief. Hierdie is 'n ou 4 meter wat ons daar het. En om jou idee te gee, so 282 000 kliëntprys. Dis uitstekend. Ons gaan hom nou deurtrek daarso, nê. Nee. Maar sê gou vir my, en dan maar ek meen uit die aard van die saak het al die goeders het vinnig gebeur en ek wil julle geluk wens. Ek meen, jissie, julle het dit reg gekry om 'n klein huisie vol masjiene in te kry, hierso reg te kry, die hele lot. Maar jy sê dit mag geroer. Man, kom ek sê vir jou so, alles het verlede maand geland en toe moes dit als aan mekaar gesit word. So van die goed het ons nog Sondag hier op die stand aan mekaar gesit. Maar ek moet sê julle het julle goed vir julle taak gekwyt, hoor. Okay, so verduidelik my, kom ons begin sommer hierdie planter hier agter jou. Kom ons begin gou met hom. Okay, hierdie is ons fynsaadplantertjie wat ons inbring. Jy kry hom in 'n 12, 14 en 18. Ja, hier is ons natuurlik ons 18 ry met die 14 system wat aflaai. Hy het wat uitmeet. Hy het kunsmis en saad wat hy doen. So hy hardloop kunsmis voor, saad agter en dan hier is jou so, dis oulik. Klein stuurwieltjie. En dan hier is jou saad wat basies uitmeet, nê? Nee. Ja, in jou kalibrasie. En dan jou dubbel disc counters hier onder. En wat lekker is, elke rytjie het elke disk en planter het sy eie ry. So is nie twee op een ry of so iets nie. Ek hoor jou. En dan het, wat ek sien is ook hulle is so bietjie, maar hy's minder wel is, ek wil nie sê off center nie, maar die een is 'n bietjie kleiner as die ander een dat hy net 'n bietjie daai kan diep. So jy kan maklik insny in die grond in met En hom. onthou net een ding, Starra se planters is no-till. So ons gebruik dit hier by ons ook waar die ouens al geploeg het en alles, maar stopsels enige ding, hy gaan deur hom en hardloop. Okay, nou het ons hierdie Imperador hierso. Verduidelik my gou. Nou hierdie, soos ek is ons nuwe Imperador 2000. Nou dis 'n klein bull terrier. Luister, hierdie ding het 'n 2500 liter tank, Cummins engine, Bosch pompe, alles wat ons onthou vir Starra, die spuit op die grond neersit is wat belangrik is, jou produk op die grond. So van ons 2500 liter spuit regdeur tot ons 4 5 of 4, 3000 4000 liter tank spuit. Die toediening is dieselfde. Ons het twee flow meters, een wat uitgaan, een wat teruggaan en hy praat deeltyd met mekaar. Ons spuit het natuurlik 'n stainless steel pompe op, so jy kan blaarvoeding doen en vloeibare kunsmis doen met hom. So jy kan letterlik elke ding spuit, hy gaan niks oorkom. Hy gaan niks doen nie. Hierdie een kry jy in seksiebeheer of in nozzle by nozzle. Hierdie een op wat nou hier staan op die oomblik is seksiebeheer. Hy het 7 seksies en natuurlik ons skerm nog steeds die Topper 5500 wat in hom is. Saam met ons Telemetria, Connecta, alles wat jy saam kry wat ons nou dienste wat ons gelewer. Die masjien is ook vierwieldryf natuurlik. En wat hom ook lekker maak, hy's op dieselfde stelsel soos ons 3000. Alles is hydrostatic. So jy kan net, jy sit 'n spoed in wat jy wil ry en jy druk jou lever vorentoe en hy gaan net tot op daai spoed. Dit is baie baie cool. Stel hom voor die tyd op en dan sit klaar. Okay, dop, weet jy worry, ek moet hom nie nou manual probeer gauge en te kere gaan nie. En natuurlik hierdie een soos hy hier staan, ons het met Wesbank prima minus 3 op van hierdie deal wat ons nou het. Of jy kry die opsie wat jy ook kan kry is betaal 'n deposito toe, Oktober betaal jy jou BTW en volgende jaar jou eerste premie. So ons het 'n paar Ek like daai een. lekker Nee. dinge. Onthou net ek is 'n boer, ek enigiets aan my verkoop, gee my net terme. En natuurlik soos hy hier staan, plus minus more or less so 4.4 miljoen rand Wat? kliëntprys. So daai is letterlik seker nou een van die goedkoopste spuite op die mark en die En goedkoopste. soos ek vir jou sê, 'n bull terrier. Onthou die boom sit in die middel. Al ons tegnologie wat ons in ons masjiene het, het ons hier. Hy het 1.6 clearance onder. Hy tel net nie op en af nie. Maar jou wiele skuif uit hidrolies in en uit nog steeds van 2.6 tot 3.2. Jy sien, nou, daai is die belangrikste gedeelte is net dat jy op jou wiele kan in en uitskuif. Nou oké, skrapertjie, ek is nuuskierig, verduidelik my. Jy sê hy's mooi gebou, nê? Nee, kom ek sê vir jou so, Die rede hoekom ons skrapers en alles bou is weer eens, ons wil kyk wat ons kan gee en bied. Nou soos jy kan sien, hierdie is 'n 4 meter lem. Natuurlik het jy ook bakke as jy nog goed wil swaarder sit. En jy sal sien ons silinders sit agter jou blade vir support. So dis nie dat hy bo sit, dat hy kan O, hy help dat, hom op. Dat hy sê wys geweer dat hy bo sit. Ja, dat hy bo nie, so hy druk mooi so teen sy blade agter vas vir support en alles. Ja, want dit maak actually sin, nê. Nee. Dat hy hom van agter af kan support, dat jy nie die blade het wat nog want die blade se force is mos aan die onderkant. En weer eens, soos jy kan sien, kyk na die balk, kyk na die digtheid en sterkheid hoe ding gebou is. Ja, afwerking is ongelooflik goed gedoen, nê. Nee. Okay, en dan maar hy is nie te lig nie, nê. Nee. Nee. Daarom nie. Okay, tap kar hierso. Okay. Hierso is ons 15 ton reebok. Nou ons kon nie tapkarre en goed ingebring het nie, want eenvoudige rede, Brasil het hulle gebou nie om uit te voer nie. So toe het ons nou die 15 tonne begin. Ons kan hulle in 'n container sit en bring. Die groter is, ek bedoel, hulle bou tot 40 ton tapkarre, maar hy kan nie uit mekaar uithaal nie. So die nadeel van dit is jou skipkoste hiernatoe is belaglik. Ek hoor jou, want hierdie ene bout net aan mekaar. Ons het hom gemaak, hy kan uit mekaar uitbout en goeders, so ons kan dit in 'n container so paar Nee man, druk. Impact tool werk redelik Nee, al by jy's julle. besig. Nee. Nou, hy laai so 2500 kg per minuut af. En natuurlik, dis hier ons 15 ton soos jy hier kan sien. Dis 'n hardwerkende goeie masjien. Kyk, in Brasil werk die manne. Hulle plant twee seisoene. En hulle doen hektare. Hulle nee. doen hektare. Hulle is so effentjies groter as wat Nee, ons hulle is, nee. hulle doen hulle deel. Dan kyk, okay, dan is julle gewone kunsmisstrooier wat almal redelik mee vertroud is. Ons twistertjies wat jy natuurlik kry ook met die skerm met 'n 5500, ook 'n presisie, of jy kry hom soos hy is hierso, manual. Uitstekend. Nico Botma vra wat kos hy? Nou weet ek nie of hy vra wat kos hierdie ene nie. Hierdie ene is in omgewing, hang af wat jy hom vat. As jy hom vat met presisie en alles, is hy so 245. So 245 en jou daai tapkar? Hy is in 'n omgewing van so 550. So 550 op die tapkar en ons het gesê So 245, dan kry jy jou skerm by, jy kry jou GPS op jou dak en alles by. Uitstekend. Okay, en dan hierso. 'n Hercules 10 000. Yes. Die Hercules 10 000 kry jy, kan extension saam kry, dan is hy so Wat doen hy alles? Lyk my hy gaan my kar opwas as ek mooi vra. Jy kan kunsmis doen en kalk. Is 'n stainless steel bak. Hy word deur met 'n belt aangedryf agtertoe. Jy het lekker vier wiele, so kontoure en goed, nie Weer om probleem uit nie. te kom, ja. Jy kry 'n as by, ja, ekskuus, ons stand het bietjie klein geraak vir die masjiene. Jy kry natuurlik 'n middelas by, so jy kan jou wiele ook in en uitskuif. Ook 'n presisiestrooier natuurlik. Saam met hom ook natuurlik kry jy jou skerm Topper 5500 en jou GPS op die dak. En hierdie is alles goed wat julle in-house maak, né? Nee. Hierdie is alles wat ons in-house maak. Daar's al jou en ek meen dis maklik en eenvoudige goeders hierdie, né? Nee. Definitief. Yes, so. Okay. Right. Kom ons kyk gou hier dan hierdie voor ons by daai laaste twee spuite kom. Wat staan hierso? Nou, hierdie jaar op Nampo moet ek vir jou sê, dis die masjien wat almal se aandag trek. Ons bring natuurlik, soos julle almal weet, die 12 000 Brutus in, kalkstrooier, wat natuurlik kan kalkstrooi of die wind waai of nie. Die 18 000 het hierdie jaar die meeste aftrek gekry by ons. Hy sit 9 meter neer. So wat gebeur is, So dis amper so wyd soos wat ek gewoonlik strooi. Dis so wyd soos wat jy gewoonlik strooi. Jy het twee seksies, links en regs. Die voordeel van ons masjien, ons het nie 'n belt wat regdeur is nie. So, hier's 'n kort belt, hier's 'n kort belt, hier's 'n kort belt. Wat gebeur as 'n belt te lank is en jy gooi 9 ton op hom? Hierdie een vat 18 ton. So Maak een hy dit? seksie, hy gaan so maak. Maar 'n kort belt is baie sterker. So, jy kan sien hierso is die belde. So en elkeen word apart gestel. Hy het 'n meteringkie wat jy kan uitmeet en kom stel dat hy reguit is. So jy het nie die probleem met 'n lang belt wat dit of dit gaan doen nie. Ons het 'n sif bo wat keer laat daar nie klippe of enige iets deurgaan om jou belt te beskadig nie. Hy skuif, hy vou op na 3.18 meter toe. O, so jy kan hom lekker maklik Jy vang hom op en jy sleep hom na jou plaas toe waar jy hom nodig het, op deur jou lande, jou hekke en alles. Nou gaan jy. Wat ons ook met hierdie 18,000 nou het, jou wiel draai as jy toevou en dan tel hierdie wiel op, so jy het nie al die wiele op die grond as jy op die pad ry nie. So jy het net basies twee Jou twee wiele wiele op die pad, ja. Wat basies nodig is en die res is op jou dropbox. Saam met hom, jy het so 200 horsepower trekker nodig vir hom. Dis maar net, hy's 18 ton. Hy vat maar 35 liter het hy nodig olie om te werk en jy kry natuurlik jou skerm ook saam. So, weer eens, 'n meer presisie strooier op 9 meter kalk En dan sal jy nie kry nie. En hy kom basies dan hier tussenin uit. Hy gooi hier tussenuit. Basies hier Ja, tussenin. so die wind kan waai en jy kan tot 15 km/h strooi. Nou, hoe belangrik is dit dat ons nou die wind nie ons gaan pla nie? 100%. Hæ? 100%. Want ek sit en wonder nou net, jy weet, ek kyk alles uit besproeiingsoogpunt uit en dan dink ek by myself, ek dink soos hierdie maak hier regtig sin nie, want ek het nie genoeg hektare nie. Ek kan mos nou die goed vinnig strooi. Maar die oomblik as jy droëland toe gaan, dan verander die ballgame, nê. Nee. Ons strooi ons kalk Julie maand, Augustus en September. Ek is in die Oos-Vrystaat, die winde waai. Daai tyd. Ons strooi in die nag, ons groot probleme. Maar hierdie kan ek dwars deur die dag gooi. Kyk hoe ver gaan. Die wind waai nie die ding weg nie. Ek kan jou kunsmis uitgooi. Presies. En jou kalk. Ja, ek dink nogal regtig hierdie is En hy laai 'n halwe link, né? 'n halwe link. Ja, 18 is maar is ton. 18 ton, nê. Ek het nou nie eens daai som gemaak nie. Ja, dit is mense wat hom koop nou wat dit al klaar uitgewerk het, jy weet. Ja, hulle het die som, jy sien, hulle sit al lank met daai probleem. Maar dankie baie. Okay, so. En dan van hom af kyk ons julle 4000 liter. Dink is dis hoe die vinnigste eerlike antwoord kry, né? Sit hulle op die spot, né? Ja. Nee, wel ek moet sê ons het nou met Nampo gedurende die Nampo week het ons 3 wat klaar uit is en ons is nog 2 ouens moet ons gaan sien volgende week. Maar ek dink daai ding maak ongelooflik baie sin, né? Nee, hy doen. Ek het al twee van hulle by boere se plase gekry. Dan is dit so al van as ek vir jou 'n bediening, dan smile hy net so, dan sê hy soos, ek weet iets wat ander ouens nie weet nie. Fyn, dis fyn. Okay, dan julle kombinasie masjien, né? Natuurlik ons 3.0, ons ou betroubare werkesel. Cummins engine, 2400 liter tank. Natuurlik het hy ook opsies van seksies of nozzle by nozzle, dit hang af. Wat ons ook nou begin doen is, ons begin ons masjiene inbring in verskillende specs. Want nie almal wil nozzle by nozzle hê nie. Nie almal het 'n vierwiel stuur nodig nie. So ons bring natuurlik ons beste kwaliteit, ons beste toediening op die grond, maar met opsies om die prys beter te maak vir die boer wat nie alles wil betaal wat hy nie nodig het. En ek dink ons kan met eerlikheid sê na die spuitdag, hierdie is die beste off-road spuit wat jy kry, né? Nee, hy kan vat. Hy kan vat. Hy verstaan, hy kan 'n bietjie op en af, né? Ons het hom die spinnekop genoem. Kontoere is nie 'n probleem nie. Kontoere. Jy kan maar oorgaan. En ek sê vir jou, die tegnologie met die oorgaan en alles is op al ons spuite. Onthou, al ons spuite is 50-50 gewigsverplasing. Al ons spuite werk met lugkussings onder. Jy sien, nee, en dan julle groot enetjie. Nou hierdie ding is ek baie baie opgewonde oor. Natuurlik hierdie kajuit, as jy in die kajuit klim, ek en nou dik Brazilianer Douglas pas lekker saam in hom. So, hy's 1.5 keer groter as ons gewone kajuite. Ja nee, ek kan sien, want hierso het hulle nog van die maar Brazilianertjies Ja, dis nog gebou. die ouens wat agteraan moet hardloop. Nou, hy tel op ons van 1.6 na 2 meter. Jy kry hom met 3 of 'n 4000 liter, 30 of 36 meter. Wiele kan in en uitskuif, maar Cummins engine en alles. Wat ons nou doen is, ons het Suid-Afrika het hulle gewoonlik net ingebring met 'n dubbellyn. Nou het ons deesdae dubbellyn, nozzle by nozzle of seksies. Nou hierdie spuit soos hy hier staan, is 'n ordentlike, lekker, fantastiese spuit met GPS, met alles by. 30 meter, 3000 liter tank, met 7 seksies. Is in 'n omgewing van kliëntprys, so 5.4, 5.5. Wat? Ja. Jester, maar julle is goed geprys. Dit is die ding, onthou net een ding, add-ons kos geld. En weer eens, baie met die ouens moet ons hier kom en ons sê, luister, Nozzle by nozzle. Ja, dit klink goed. En weet jy, op die einde koop jy ou die nozzle by nozzle en as jy op die plaas kom, jy verduidelik wat is die voordeel van die nozzle by nozzle. Maar die kliënt wat kyk na 'n gewone standaard spuit. Daar's jou oplossing. En soos ek sê, jy kry jou uit sy 2 meter optel is by. Jy kry hom in 2-wiel stuur, 4-wiel stuur. Lekker ook van hom. Soos hierdie jaar wat dit so bietjie nat is. Al die ander masjiene het traction control, maar hierdie een het outomatiese traction control. So hy weet wanneer een wiel begin gly, dan begin hy outomaties daai wiel se olie afsny. So soos jy gesien het nou met ons baan wat jy gebou het hier buite. Ja. Ons masjien, as dit gebeur wat nie gebeur dat 'n wiel sou in die lug wees, gaan hy nie stil staan nie. Want elke wiel het sy eie motor en hy sy eie solenoid, sy eie valvebank. So die linker of regter wiel het niks uit te waai met mekaar nie. So wat gebeur is, kom ons sê hierdie wiel gly, dan al wat hy doen is hy sny daai wiel se olie af. Die ander kry nog steeds hulle selfde olie en alles. En hy kan sien, hy kan tot 3 van sy wiele self afsny om deur te kom. Een wiel trek. Een wiel. En Cummins engine, bospompe, alles. Die regte resep. Die regte resep. Okay, nou net baie vinnig, dan het julle mielietafels ook, nee. Ons het mielietafels, ons het hom ook natuurlik in 8 rye, 12 rye, 6 rye wat jy nodig het. 76, 91 en natuurlik Brasiliaanse 45 en 50 cm ook. En baie baie goed geprys. Laaste vraag, nee. Okay, so julle is nou op julle eie en dan is my diens by die rytyd, nee. Hoe gaan julle hierdie besig? Hoe gaan julle my diens? Kom ek sê vir jou so, dis nou die ander lekker voordeel. Met 'n invoerder is die invoerder jou kliënt en die handelaars is sy kliënt. Nou is die handelaars my kliënt. So ek kan gaan en sê, my vriend, hierdie is Starra se standaarde. Hier is ons reëls. Dis wat ons nodig het. Parte gaan nog in Johannesburg wees. Voordeel daarvan dat ons direk van die fabriek af wees, ons hoef nie parte aan te koop nie. Ja. So dis nie ou wat parte koop net wat hy dink hy het nodig, want dit kos hom geld om dit daar te laat lê nie. Ons kry die parte van die fabriek af. So ons koop dit nie aan by die fabriek nie. So of dit nou daar lê en of dit nou hier is, selfde ding. So ons kan baie meer parte aanhou, meer die regte parte hou en natuurlik meer masjiene. Ons het op die oomblik 18 spuite wat op pad is, wat ons bestel het nou, en ek dink daar's 6 of 8 broetusse wat nou kom. So masjiene, alles gaan ons in Suid-Afrika hê en genoeg. Die kort en die lank is, julle is nou net nog bietjie meer ernstig oor Suid-Afrika. Nee, ons is nou baie ernstig. Nee, ons is nou ernstig. Uitstekend, Franco, dankie baie. Dankie Andre. Okay, right. As jy 'n stukkie Starra soek, luister jy, ek love hierdie brand, nee. Dis net een van daai familiebesighede, baie ernstig oor wat hulle doen, goeie waarde vir geld, nie daarmee uit te byt nie en net absoluut waarde toe te voeg tot die landboubedryf. Soos jy belangstel, kom met Franco in kontak en dan gaan hulle vir jou uitsort. Dis die van Valspuis af, tot volgende keer. Groete.